Goeiedag, dis my groot eer en voorreg om jou te kan groet in die naam van Jesus. Vandag deel ek graag hierdie stukkie woord met die tema om die Vader se wil te doen. Johannes 20 vers 21. Vrede vir julle, sê hy weer vir hulle. Soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle ook. Jesus het jou na die wêreld toe gestuur op dieselfde wyse waarop hy gestuur is. Jesus het homself nie gestuur nie. Hy het nie 'n eie bediening gevolg nie. Hy het nie 'n persoonlike doelwit gehad wat hy wou vervul nie. Hy wou nie vir homself naam maak of 'n reputasie opbou waarop hy trots kon wees nie. Hy wou nie sy eie loopbaan bevorder nie. Hy was nie ingestel op mag of rykdom nie. Jesus het net kom doen wat sy Vader hom gestuur het om te doen. Hy het die woorde gesê wat sy Vader gegee het. Hy het die dinge gedoen wat sy Vader gesê het hy moet doen. Hy het die mense bereik wat die Vader wou bereik. Hy het net een doelwit gehad, om sy Vader te verheerlik. Vader, baie dankie vir hierdie boodskap. Dankie dat ons weet dat ons U wil sal doen en wil doen. Vader, ek kom en ek vra dat elkeen aangeraak word deur hierdie boodskap, dat hierdie op vrugbare grond val. Ons sê dankie daarvoor. Ons bid dit in U naam alleen. Amen.